Goeiemôre en welkom hier by die Meatmaster Nasionale Veiling. Ek is hier saam met Emma van Langkloof Meatmasters. Emma, vertel 'n bietjie vir my, hoe lank is jy in die Meatmaster bedryf en hoekom presies doen jy dit? Ons is nou al 4 jaar besig om Meatmasters te boer. Ons sit net buite Warmbad op die Thabazimbi pad uit, harde Bosveld. En ons boer hulle want hulle is aanpasbaar, hulle is lekker om mee te boer. 'n Baie maklike ras om mee te boer met 'n groot omset. Ons is baie opgewonde vir die veiling. Ek dink dit gaan 'n goeie veiling wees. Die aanbieding is goed. So ons, ja, ons sien baie baie uit. Ek is Andrei van Zyl, afslaer van Vleissentraal Port Elizabeth. Ons is vandag hier in Bloemfontein by die Nasionale Meatmaster veiling wat so 'n klein rukkie terug verby is. Ons het die veiling het afgeskop met die ooie en eers die ooie het ongelooflike pryse behaal met lot 1 wat verkoop is vir R65 000. Die res van die ooie ook almal bo gemiddeld goed verkoop en daarna oor na die ramme toe. Daar was aan die begin 'n baie goeie al die stoetramme. Die stoetramme het goeie geld gegaan en kudde het kudde rampryse gegaan. Die duurste ram wat vandag op die veiling was, is 'n ram van Superior Genetics van Clinton Collett en Mario de Pre. Die vroulike dier wat die meeste gegaan het, was lot nommer 1. Dis 'n relatiewe jong ooi met 'n tweeling en is regtig 'n ooi wat besonder geteel is van Model Meatmasters van Mario Maree. Elke teeler kan besonder trots wees op die vee en diere wat hulle gebring het. Toe mens vanoggend hier instap, kon jy sien hierdie is nasionale veiling teelmateriaal. En ons kan maar net vir hulle sê baie baie geluk met die diere wat hulle vandag gebring het.